Goeiedag en baie welkom in ons oogendoordenking. Dit is naweek. Dankie dat jy hierdie Vrydag saam met ons tyd spandeer in ons oordenkings. Dit is lekker om jou so te hê en om saam met jou hier te wees ook. Ons is besig hier in die boek van Spreuke, soos jy weet, en ek lees graag vandag vir jou Spreuke 14 vers 1. Sê, een mooi lewe kan deur dom optrede vernietig word. Dis soos wysheid wat een mooi huis het met moeite bou. Dan kom dwaasheid en breek dit af. Is net iets om vandag met jou te deel. Ons vat so lang om sekere dinge op te bou, verhoudings op te bou, ons geloof op te bou. Maar meer as dit, ons vat lang om ons getuienis op te bou. Juist hierdie getuienis wat Jesus, voordat hy opvaar hemel in, vir ons sê, gaan en deel hierdie getuienis. Wees my getuienis by die wêreld, die uithoeke van die aarde. Sê, versprei my, jou getuienis oor my, so ver as wat jy kan. En ons bou lang aan ons geestelike self. Jy weet, as ons praat van hierdie huis, ons geestelike huis, hierdie tempel van ons, ons bou hard daaraan. Maar net so kan ons het vernietig in 'n oomblik. Wanneer ons iets sê, of iets kwytraak, of iets doen, of jy weet, van die pad af raak kwaad raak, al hierdie dinge. En ek wil jou net bemoedig vandag. Dit wat voor jy werk, jy sal die vrugte daarvan pluk. En dalk is jy moeg, dalk is jy, maar dalk sê jy, jong, Om een gelovige te wees, om een regte waar een volgeling van Christus te wees, is nie makkelijk nie. En jy is helemaal reg, dit is nie. Die Here sê, hy sê, daar gaan moeilike tye wees vir jou. Hy sê, daar gaan vervolging kom. Hy sê, ouens wat werkelijk in my is, gaan gehaat word deur baie van die wêreld. Ek wil vir jou sê, hou goeie moed. En moenie hierdie huis van jou afbreek in 'n klein oomblik, as gevolg van iets wat ons doen nie. Weet, as jou kwaad raak, dan sukkel ander mense om die goeie in jou te sien nie. Weet, en dan skielik is dit wat jy sê en doen, sien hulle nie meer die waarde noodwendig daarin nie. So kom ek en jy beskerm hierdie liggaam, hierdie tempel van ons, hierdie huis wat ons opbou, en ons breek dit nie af deur iets simpel te doen of iets kwyt te raak of so. En vra die Here, en ons gaan hom nou vra, saam, dat hy ons lei ook deur sy gees, dat ons rustig en kalm is en nigter is soos wat Spreuke ons leer. Kom ons bid daarvoor. Vader, ons loof en ons prys die naam. Here, dankie vir u gees. Here, dankie dat u gees vir ons gestuur het. Here, om u woord te kan verkondig, eerstens, Here, maar ook om ons te help, ons lewe agter mekaar kry en ons dinge regkry. Dankie dat u ons ook lei, Here. En Here, dankie dat u ons help om hierdie getuienis van ons uit te leef en dit te kan deel met ander, Here. Die opdrag wat u ons gee in Matteus 28, Here, dankie dat ons ook kan gaan en disippels maak, Here. Dankie vir die voorreg wat ons het om te kan bedien en deel te wees van u koninkryk en van u liggaam, Here. Here, en ek bid dat U ons sal help met ons hier meer, dat U ons sal help met die dinge wat ons sê en doen, Here, beskerm ons, help ons, lei ons deur U gees. Here, ons nooi U in, kom lei ons op die regte pad, op die regte manier, Here. Plaas die regte woorde in ons mond en gee dat ons aksie so sal wees, dat dit U verheerlik, Here, en nie hierdie huis wat ons so lang vat om op te bou, saam met U, kom en dit afbreek nie. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Hazai, jy moet 'n fantastiese naweek hê. Ons sien jou môre weer, selfe plek, selfe tyd. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.